Kyk gou na hierdie water. Dit kom deur hierdie kanaal, suiwer en skoon van die kloof af. Dan vloei dit hier in, dan vloei dit hier in 'n stagnerende dammetjie in. Dan kyk hoe verander die water na al hoe vuiler en vuiler en vuiler. En dan sien jy so oral hier en daar sien jy dat mense het nou al vullis ingegooi. Kyk net hierso. Daar's 'n ou lelike stuk vullis hierso. En dan gaan jy so aan en dan kyk jy op die paadjie van jou lewe en dan sien jy en jy wonder, waarom gebeur al hierdie goed met 'n mens se lewe? En kyk hierdie, kyk net hierdie vullis van die mense wat hier inkom. En ek het vandag vir jou 'n woord. Wil jy moet hierdie woord hoor? Sien jy? Jou pad is na oorwinning toe. Jou pad is na deurbraak toe. En ek wil hê jy moet vandag weet dat jy gaan nie bly in die stikkend en die seer nie. Jy gaan nie bly tussen die vullis en die vuil nie. Toe God jou gemaak het, het hy jou mooi gemaak. Hy het jou goed gemaak. En dis nie wie jy is hierdie nie. Dis nie wat met jou gebeur het nie. Wat saak maak nie, is wat Jesus vir jou gaan doen. Jesus is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. En hy gee vir jou pad na oorwinning toe. Hy gee vir jou deurbraak vandag soos nog nooit tevore nie, want jy's kosbaar en waardevol vir hom. As jy kan sê amen daarop, dat jy's nie sleg gemaak nie, jy's nie 'n verloorder nie. Jy is gemaak om die water te dra, suiwer, skoon in jou hart, want die Here het gesê hy is die water van die lewe. Hy bring vir jou oorwinning. As jy dors het, kan jy kom drink en die Here gee vir jou vrede en hy gee vir jou krag en hy gee vir jou sterkte. As jy daarop kan amen sê, sê dit, skryf dit ergens neer vandag en mag die Here vir jou oorwinning gee. Sê vandag vir elke vuil ding in jou lewe, elke stuk vullis, elke stuk wat gegooi is in jou lewe en sê, dis nie ek nie. Ek is gemaak om suiwer te wees. Ek is gemaak om skoon te wees. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U nou vir oorwinning. Ek dank U, Here, vir deurbraak. Ek dank U, Here, dat U vir my geleentheid gegee het om te kan glo in die weg, die waarheid en die lewe. Ons Here Jesus Christus. Ek prys U, Here, daarvoor. Ek staan vas daarin dat my lewe skoner en skoner gaan word. Amen. And God bless.